Welkom terug by Kog. Kom ons gesels waar kommunikasie, oorlewing en so ook geloof saak maak. Ek is Edwina Samuels en dit is werklik vandag weer eens vir my 'n groot voorreg om u julle binne te nooi op hierdie stel van Kom ons gesels. Ons moes 'n tydjie, moes ons terug staan, nie omdat ons wou nie, maar hulle sê dat groei verg stilte. So hier ons terug op Kom ons gesels. In hierdie nuwe seisoen van Kom ons gesels deel ons met oorlewing. Nou oorlewing het baie temas, maar vandag gaan ons kyk na die nuwe program hier in Drakenstein area wat deel oor die survival swimming. So sit jou hoed op en skop jou skoene uit. Sit ook jou sonbril op vir hierdie son wat hier in Drakenstein is en kom saam met my. Die NSRI is 'n nuwensgewende organisasie wat 24 uur op diens is om mense se lewens te red op die water en self om mense veilig te hou deur reddingspogings, deur waterveiligheid programme en mense bewus te maak van die gevare in en rondom die water. En as ons nou praat van mense veilig hou, veral in hierdie somerseisoen, ja, en waar dit so hittig warm is, Kevin, sê net gou vir my, watter programme het julle in plek? So die NSRI het 'n paar programme wat ons geontwerp het, wat saam met die gemeenskap praat. So ons het 3 programme wat in ons waterveiligheid program is. Ek wil sê gou vir my, wat het vandag hier plaasgevind? As ons sal kyk hier, wat het gebeur vandag? Vandag het ons saam met die munisipaliteit en saam met die gemeenskap 'n projek geloods wat ons noem die Survival Swimming program. Ons het lewensredders opgelei wat hulle hande opgesteek het, wat vrywilligers is, wat die gemeenskap gaan leer, die basiese veiligheid, as hulle hulle self in die moeilikheid bevind in die water, wat hulle kan maak om hulle self te kan red en hoe om veilig te bly rondom water. Dis baie interessant. En Kevin ook, ek sien dat julle pink aan het. Wat simboliseer hierdie pink? So die rede hoekom ons die kleur pink gekies het, as ons kan kyk na die water, die kleure, verskeie kleure blend gou in saam met water, groen, blou, verskeie kleure blend gou in saam met water. Pink staan uit in die water. So as ons in die water is en ons leer mense, kan jy onmiddellik sien, of as 'n kind, as die kind onder die water is, hy het die pink cap op sy kop, kan jy maklik sien die kind is onder die water. Dit trek beter aandag. So dit is hoekom ons die pink geïdentifiseer het en gekies het om beter te kan sien as ons die kinders oplei in hierdie program. En dan ook om duidelik te kan sien, maar hier is die NSRI se Survival Swimming program. Reg so. En Kevin ook, as ons praat, as ek 'n scenario sou skets, ek sien hier verdrink my maatjie. Wat sal jy sê? Wat is die heel eerste ding wat 'n kind moet doen, of selfs 'n ouer, of wat doen ons in so 'n geval? Gewoonlik my eerste reaksie gaan wees, ek wil inspring. Ja. Maar dit is belangrik vir my om te weet dat ek nie moet inspring nie. Ek spring nie in nie. Ek roep eers vir help. Roep vir help, ek kyk rondom my vir enige iets wat ek kan bereik wat naby my is. Ek gooi vir die persoon iets in wat kan float, soos byvoorbeeld die NSRI het 'n Pinks reddingboei projek, het hulle geloods. Okay. As daar een van dit is, dan kan julle dit in die water ingooi en die persoon kan vashou. Of as die persoon 'n armlengte weg van jou is, gebruik 'n stok, gebruik jou top om die persoon uit die water uit te klim. Die laaste opsie is om in die water in te spring om die persoon te help. As jy dit gaan doen, moet jy 'n reddingsboei by jou hê en weet dat jy die vermoë Beskik van die vermoë om dit te doen. En baie belangrik, die persone wat op die land is, bel die noodnommer. Die noodnommer is baie maklik. Dis 112, sodat die nooddienste ook kan uitkom om te verder om te kom arresteer en te kom help. Is daar baie in hierdie somerseisoen? Is daar baie verdrinkings in hierdie tyd? Nogals. So verdrink gebeur eintlik reg oor die jaar. Daar verdrink elke jaar amper, volgens die laaste statistieke wat die Wêreld Gesondheidsorganisasie gedoen het, verdrink omtrent 2700 mense jaarliks. En dit is eintlik baie en dit hoekom ons hierdie program uitgerol het. So kogkykers, daar het julle nou oorlewing, hoe belangrik dit is, 'n kind se lewe, en hoe belangrik dit is wat jy doen in 'n tyd wanneer daar nood is en wanneer daar verdrinking is. So, kom ons kyk hoe ons hierdie program van die Swimming Survival program hier in Drakenstein area 'n sukses te maak. Kom wees deel van hierdie program en dan so ook mamas en so ook pappas en so ook oumas, as julle 'n geskenk vir julle kinders kan gee in hierdie somer, gee vir hulle 'n pink bathing costumes of selfs 'n pink hoedjie sodat hulle sigbaar sal kan wees in hierdie tyd wanneer ons in die water sal gaan. So, maar 'n volgende keer wanneer u julle weer vir my gaan sien, is dit op hierdie stel van Kog en selfs van Kom ons gesels. Bye bye.